Dis weer tyd vir nog 'n 50 landbouweervoorspelling. Agritechnovation sê die landbougemeenskap is dankbaar vir die reën wat geval het, maar ons gedagtes is by die boere en ander wat skade gelei het met al die reën wat geval het, veral in die Wes-Kaap. Dit was omtrent 'n week van storms oor groot gedeeltes van Suid-Afrika met swaar reën wat gelei het na vloede oor die suidelike kus van KwaZulu-Natal, 'n land spyere skade aangerig in Inanda, noord van Durban. En sneeu het geval in die Oos-Kaap. Die winter is nog ver van verby af, maar daarom kry ons 'n blaaskans die komende naweek met meestal sonskyn en kalm weer wat voorlê. So hier is die voorspelling. Die volgende paar dae het ons hierdie oorheersende hoogdrukstelsel wat lê oor Suid-Afrika. Hy gaan seker maak dit bly droog en sonnig. Dit is eers teen volgende week Dinsdag vir die volgende koue front die Wes-Kaap bereik. Hy gaan vinnig verswak, maar agter die koue front gaan koue lug in beweeg oor dele van die Wes-Kaap, die Noord-Kaap. Dit sal versprei oor die Oos-Kaap en teen volgende week Woensdag KwaZulu-Natal bereik. Dit gaan omtrent 'n windstil en 'n lieflike naweek wees oor Suid-Afrika. Verseker nie 'n vleer vlieg weer nie met windstil toestande oor die sentrale gebiede van die land. Net 'n ligte suidewind sal Saterdag waai allangs die suidkus. Dit is eers teen volgende week Maandag wat 'n droë noordewind gaan begin optel hier in dele van die Noord-Kaap en aan lande gevloei vir die Oos-Kaap asook KwaZulu-Natal voor daai koue front wat 'n Dinsdag die Wes-Kaap tref. Agter daai koue front gaan sterk suidwestewinde versprei allangs die kus van die Oos-Kaap en dan sal teen Woensdag waai oor die kusgebiede van KwaZulu-Natal met 'n suidooster wat ook fris gaan waai in die moederstad. Digte mis is Saterdagoggend in dele van die Karoo en hier in die Vrystaat met miskolle in dele van Noordwes Gauteng asook die Hoëveld. En dan later, sodra die son sy kop uitsteek, gaan dit warmer raak oor Suid-Afrika. Dit sal 'n lieflike sonskyn Saterdag wees, omtrent perfekte braai weer. Weer digte mis Sondagoggend hier oor die Weskus in Kaapstad en dele van die Wes-Kaap met miskolle oor die binneland, maar dit gaan weer 'n droë en sonskyn dag wees vir Suid-Afrika. Teen Maandag sal die temperature nog so 'n paar grade warmer wees veral oor die sentrale en noordelike gedeeltes. Dit is voor hierdie koue front, soos ek genoem het, wat Dinsdag die suidweskus sal bereik. Maar hy verswak vinnig gaan net ligte reën bring vir die kusgebiede van die Wes-Kaap, later die Oos-Kaap en teen Woensdag ligte reën vir die kusgebiede van KwaZulu-Natal. So hoe lyk die temperature? Dit gaan ijskoud wees 'n Saterdagoggend. Onthou dit is nog winter met die kook wat onder vriespunt daal hier in dele van die Vrystaat, ligte ryp in die Karoo asook dele van die Vrystaat, die Oos-Kaap en die Hoëveld. Maar teen die middag gaan die son sy kop uitsteek. Dit gaan 'n gemaklike dag wees veral in die noorde, die kook bereik 20 in Noordwes en dele van die Laeveld middel 20s in KwaZulu-Natal. Maar steeds koelerig teen tye in die groenskakering met maksimum temperature wat sukkel om 20 grade te bereik. Sondagoggend ligte ryp in dele van die Karoo, dis ijskoud in die Vrystaat met ryp in plekke asook oor die Hoëveld en die noordelike gedeeltes van KwaZulu-Natal. Teen die middag maksimum temperature bo 20 in Noordwes Gauteng, middel 20s vir die Laeveld en KwaZulu-Natal, maar steeds koelerig in dele van die Kaapprovinsies. Nog 'n koue oggend vir die sentrale gebiede van Suid-Afrika Maandag, maar teen die middag gaan dit nog so 'n paar grade warmer wees hier in die Noord-Kaap, Noordwes en maksimum temperature sal sommer die hoë 20s bereik in die Kruger Nasionale Park asook die noordelike kus van KwaZulu-Natal, maar dit bly onder 20 hier in die weste. Dinsdagoggend daal die kook onder 'n vriespunt in Bloemfontein. Is nog 'n koue oggend vir Johannesburg, maar teen die middag 'n maksimum temperatuur van 19 grade. Dinsdag beweeg daai koue front oor die suidweste, gaan koeler weer inbring vir die Kaapprovinsies en dan voor daai koue front gaan dit warm raak vir die verre noordoostelike gedeeltes. En dan die oggend is dit weer 'n koue in Suid-Afrika. Teen die middag gaan daai koue front 'n koue weer ooswaarts versprei oor Suid-Afrika. Dis 'n heel wat koeler dag Woensdag in die Noord-Kaap, Vrystaat en die Oos-Kaap. Maksimum temperature net so rondom 15 grade, maar is warm voor daai koue front in die Laeveld met temperature wat die middel 20s bereik. Wel, dis al van my af. Geniet die braai weer. Sien julle volgende week. Laeveld Agrochem. Saam boer ons vooruit.